Goeiedag vriende, ek groet julle in die wonderlike naam van Jesus Christus. Rossie Rousseau, evangelis. Vandag wil ek vir jou sê, jou bemoedig met hierdie woord. En dit is dat ek en jy God gedurig moet herinner aan sy beloftes. Ons kry die woord in Jesaja 62 vers 6 dat ons nie moet ophou op die einde van die dag nie. Weet jy, ek wil vir jou sê, dit laat my baie dink aan daai gelykenis van die weduwee en die regter wat jy nou kan gaan kyk in Lukas 18 vers 1 tot 8. En daar staan in vers 7 in die 1983 Afrikaanse vertaling: "Sal ek my uitverkorenes wat dag en nag na my roep lank laat wag? Ek sal hulle gou verhoor." Wat God vir ons dan wil sê daar. So herinner God gereeld aan sy beloftes op die eind van die dag, wil ek vandag vir jou sê. Weet jy, ek wil vandag vir jou sê, terwyl ek saam met jou praat, ek gebruik altyd 'n voorbeeld. Vroeger jare het ek uitgegaan met 'n vrou wat 'n klein seentjie gehad het. En toe beloof ek vir hom, ek gaan vir hom die einde van die maand gaan ek vir hom 'n sekere iets koop. Jy weet, en hoe se klein kind, toe daai sekere dag van die einde van die maand aanbreek, toe het hy op die einde van die dag, die oggend al vroeg, die son was skaars uit, toe sê hy vir my: Oom, gaan oom vir my kry wat oom vir my beloof het?" En ek het bietjie besig geraak deur die dag, en later toe sê hy vir my weer 'n keer: "Gaan oom vir my kry wat oom vir my beloof het?" Ja, en later toe het ek toe op die einde van die dag vir hom gaan kry wat ek aan hom beloof het. So herinner God gereeld aan sy beloftes op die eind van die dag. En onthou, God is 'n waarmaker van sy woord. Mag God vir jou seën. As jy wil aansluit vir daaglikse boodskappe op WhatsApp, stuur gerus my jou naam na my WhatsApp nommer by 068 794 2150. Shalom.